Hoe voel dit om die wenner te wees van die vroue afdeling en wat beteken NRL Hunter vir jou? Ja, ek voel baie gevlei natuurlik. Maar dit was, soos ek sê, 'n ongelooflike ervaring. Het was lekker om dit saam met my man te doen en mense ontmoet soveel amazing mense en die kennis wat ons opgebou het, is ongelooflik. Ja, ons het baie geleer. Ja, so dit beteken baie. Op die oomblik is het sy my gat geskop gister. Maar die vorige 3 keer het ek haar weer gewen. So, ek moet nou maar die rok dra vir die volgende 2 weke of wat. So lekker interne kompetisie nie. Nee, maar ons is baie kompeterend en soos gister wil sy nou net kyk wat my punt is en sy sê nee, sy moet maar net eers wegbly vir my. Sy haar rondes doen en dan kan ons gesels by die vuur en so, maar nee, dit is game on as dit tyd begin, as dit ernstig. So om in te kom, dit is regtig, almal help jou. En as jy wen, gee almal jou geluk. Daar is verskriklike lekker kameraadskap tussen medespelers. Of ja, nee, ons geniet dit geweldig. Ja, ons is nou baie vars in dit gewees. Maar die hierdie koffietjie byt hard. Lekker.